oeie dag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. Indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuis te gaan of jy kan valls 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en welkom by die oordeenking. Dit is vir my lekker om weer 'n bietjie hierdie week saam met julle te kuier en hierdie week gaan ons bietjie meer kyk. Uh, ons besig met die reeks in die tema Hoor en herken Jesus se stem en ons gaan bietjie hierdie week kyk maar hoe kan ek op beter maniere God se stem hoor? Want dis 'n vraag wat almal van ons het, maar hoe hoor ek God se stem? Daar is wat kan ek doen om God se stem te hoor? Dit is goed wat ons die heeltyd hoor oor en oor in ons beroep en wanneer ons met met van julle gesels. Nou kom ons lees saam 2 Korintiërs 10 vers 5. Ons neem elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Elke woord van God word twee maal gesê. Die eerste maal is wanneer jy dit hoor fisies en en jy hoor dit eintlik ook in jou hart en die tweede maal is wanneer wanneer jy dit doen, wanneer jy uitgaan en iets doen dan hoor 'n mens die woord weer. Jy, jy jy sien dit wat jy gehoor het, hoe dit in werking tree en hoe dit gebeur. Ek byvoorbeeld het gehoor Eugene, ons kameraman verjaar vandag, maar nou moet ek iets doen daarmee. Ek het dit gehoor, maar wat doen ek? Gaan ek 'n geskenk koop? Gaan ek hom gelukwens? Gaan ek sing? Gelukkig nie op kamera nie, maar wat gaan ek doen? En dis dieselfde met God se stem. Ons hoor goed, maar dan moet ons iets gaan doen. Jy weet wanneer jy iets van God af gehoor het en en ons almal ken daai Ag ek het dan iets gedink en of ek het dit gevoel en nou moet ek iets gaan doen. En dis baie keer hoe ons nie God se stem hoor nie omdat so ons nie doen nie. So wanneer jy iets hoor, wanneer jy daai snaakse gevoel kry, jy gou ek moet iemand bel of ek moet ek moet daai ding gaan doen, doen dit. En jy sal sien hoe jy God se stem hoor wanneer jy dinge doen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons vandag weer u stem kan hoor en en laat ons elke gedagte gevange moet neem. Daar's soveel gedagtes wat elke dag in ons kop opkom en wanneer ons gaan begin fyn luister na u stem, gaan ons hoor wat ons moet doen. En wanneer ons dit doen, dan sal ons sien maar dit is die regte stem wat ons gehoor het. Ons het u stem gehoor. Here, ek wil bid dat U ons sal help om, om gehoorsaam te wees, om dit wat ons hoor te gaan uitvoer. Geef ons die die gemoedsrus om te weet maar Hierdie ongemaklikheid wat ek nou voel is eintlik omdat U vir my sê gaan doen dit, ek is by U. Help ons hier en Here en dankie dat ons weet U is by ons en U laat ons nooit alleen nie. Ons loof en ons prys U in Jesus se naam. Amen. Baie sterkte en as jy vandag God se stem hoor, jy sal weet wanneer dit is gaan doen iets. Al die mense in die Bybel is opgeteken omdat hulle gehoorsaam was en ook omdat hulle ongehoorsaam was. So kies watter een jy wil wees hoor God se stem en gaan doen dit. Sterkte, ons gesels môre weer. Totsiens.